Goedemorgen broeders, zusters en kinders. Ik heb zopas een gehoor. Verjaarsdag van in hierdie week, vandag verjaar Annette Prinsloo, sy word 71. Of sy is 71. Die 24ste Jaco van Deventer, 25ste Adrie Botes, as ook Sonay Kilian en Piet van den Berg, dan word hy 75. Ek weet nie of Piet hier is nie. En dan die 27ste Ian Ras, die 28ste Dylan de Plessis, as ook Estelle Kleinans en Michelle Williams, en die 29ste verjaar broeder Theo Bekoe, al word hy 84, en die 29ste Joe Koetse, wat 72 word. Ons denk ook aan die volgende lidmate wat siek is, broeders Louis van der Walt, sisters Anna Jansen van Rensburg, Magdalena Williams, Dimples Bester, Dinkie de Plessis, Einie Marie, Mariana Miller. En dan het Annette maar net een bedanking gesê vir allemaal wat haar en haar familie ondersteun het na die afsterwe van haar moeder. In die binnenblad kry jy so advertentie van Glowmail TV, wat nogal baie belangrijk is vir die kinderse opvoeding en vele ander sake wat jy kan na gaan kyk. Daar is kerk, muziekprogramme, bybelstudies, eredienste, kategetiese materiaal en iets meer. Dit kost R49 per gezin per maand om in te schrijven. En als ons, is het nou 10, wat hoeveel, 50 gezin, en, weet, dan kan ons dit krijg teen R10 per gezin. So, as jy daar belangstel, laat weet maar net, jy kan individueel inskryf, maar als ons in een groep inskryf, kan het nog beter wees. By die deure is daar twee houers vir die collectes, die wat gewoonlik onder die diens opgeneem word, gaan vir diakonale fondse en by die deure vir die KD Emeritaatsfonds. Dan sal daar een Zoom kerkraadsvergadering wees, of liewerster een kerkraadsvergadering wat op Zoom gehou word. Klink bykie of een Zoom, hulle is bykie deur mekaar. Dit gaan oor wetsverslae wat dan hanteer sal word. Ons herinner jy ook aan die Reddersburg badkamersakkies. Daar is die volgende benodigdhede wat daar is wat jy kan skenk. Ons het die hele sakkies al hier so gehad wat mense goeders bygedra het. Ons het dit nou vir Chanel gegee, as ook van die sakkies waarin hulle dit kan plaas. En dan morgen Bybelprojek, die 1000 Bybels wat ons wil insamel. Op een stadium was hier so iewerster sy daar achter. O, daar is hy by die deur. Goed, as jy instap sal jy sien, daar is hy die barometer oor hoeveel Bybels ons al ingesamel het. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde geskapen het. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader, in Christus Jezus ons Here, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing saam uit Psalm 89, 1, verse 1 en 6. Hier handel het vooral oor die volk wat salig is, gelukkig is, geseend is, as hulle luister na die woord van die Here. Verse 1 en 6, Psalm 89, 1. Oh,
Ons beleid nou ons geloof en elkeen sê as volgens sy hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en ek glo in Jezus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, hy die leiding van die hel ondergaan, hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige, algemene christelike kerk, namelijk die gemeenskap van die heiliges, ek glo aan die vergeving van my sondes, ek glo aan die opstanding van my lichaam, en ek glo aan een ewige lewe. Amen. Ons luister na die wet van die Here weer uit Deuteronomium 5 hierdie keer. En ons luister daarna uit die Nuwe Lewende Vertaling. Dit is wat hy gesê het, ek is die Here jou God wat jou uit die slavernij van Egypte gered het. Moenie ander gode naast my aanbid nie. Moenie afgodsbeelde van enige aard maak nie. Of dit nou in die vorm van voëls, dieren of visse is, jy mag hulle nooit aanbid of voor hulle neerbuig nie. Want ek die Here jou God is jaloerse God, wat nie aan julle aangetrokkenheid tot enige ander God wil deel nie. Die sonde van mense wat my haat, laat ek nie ongestraf nie. Ek straf die kinders vir die sondes van hulle ouers tot sover as 3 en 4 geslagte. My liefde deel ek echter oorvloedig uit aan die mense wat my lief het en my gebooie gehoorzaam, selfs tot sover as 1000 geslagte. Moenie die naam van die Here jou God misbruik nie. Die Here sal jou nie ongestraf laat bly as jy sy naam misbruik nie. Vier die Sabbatdag deur dit heilig te hou, soos wat die Here jou God jou beveel het. 6 dae van die week moet jy een kant sit vir jou dagelikse pligte en jou gewone werk. Die 7de dag is 'n dag van rus, wat in die Here jou God gewy moet wees. Op die dag mag niemand in jou huishouding enige werk doen nie. Nie jy, jou seuns en dogters, jou slawe en slavinne, jou beeste en donkies en ander diere, en ook nie enige vreemdeling wat by jou woon nie. Al jou slawe en slavinne moet rus soos jy. Onthou dat jylle ook op 'n keer slawe in Egypte was, en dat die Here jylle God jylle met groot krag en met magtige dade daaruit gebring het. Dit is waarom die Here jylle God jylle beveel het om die Sabbatdag te vier. Eer jou pa en ma soos wat die Here jou God jou beveel het om te doen, dan sal jy 'n lang en vol lewe hê in die land wat die Here jou God aan jou gee. Moenie moord pleeg nie, moenie egbreek pleeg nie, moenie steel nie, moenie vals teen jou naaste getuig nie, moenie jou naaste se vrou begeer nie, moenie jou naaste se huis of grond, slaaf of slavin, bees of donkie of enigiets anders wat aan jou naaste behoort, begeer nie. Psalm 119, 1 vers 39, hier gaan dit oor die woord weer, en die Heerse woord is vir my een fakkel wat sy lichtglans voor my draag. Onse Vader wat in die hemel is, as ons na u skepping kyk en al u werke, wat is die mens, Here, dat u aan hom dink
en die mense kind dat U aan hom aandag gee. Daarbij besef ons dat ons vol sonde is, dat ons nie werd is, dat U eers met ons praat nie, toch het U U seun na hierdie wereld gestuur, om ons te verlos van ons sondes, en ook die stikkende verhouding met God ons Vader kom herstel, zodat ons nou U kan aanbid, Vader, en dat ons U kan vra ook wanneer ons in nood is, en in pijn en in zwaar, dat U bij ons sal wees. Ons dank U, Heere, vir die reën wat U vir ons gegee het, en ons bid dat U ook vir ons in die genade sal toevou, as het U wil is, gee ook dat die opvangsdamme waarin ons area of dorp of stad ook gelee is, ook mag vol word. Want niks is vir U onmoontlik nie. En toch, Heere, bid ons dit net as het U wil is. Vader, ons wat vandag nog daar is, maar morgen verdwijn, ons wat so klein is, so sandkorreltjies by die see, ons wat maar soos die gras van die veld is, en een dag nog daar is en die volgende dag nie meer nie. Heere, wil U ons toch nie van U wegwys, ook in hierdie dag nie, maar laat ons aanbidding vir U aangenaam wees. Wil U ook glimlag wanneer ons saam is, en ons U aanbid, en U lof besing, en U naam groot maak. Wil U terwille van Christus Jezus ons Heere, ons sondes nie toereken nie. Ons sondes maak ons dikwels blind. Wil U toch dit wegneem, zodat ons met die helder licht van U Gees ook sal sien waar om te loop en hoe om te leven voor U. Dat ons ook U wil sal nakom en dit begeer en gaan doen. Heere, hoor ons, as ons voor U bidend staan, en vraag dat U met elke man en vrou en kind in ons gemeente sal wees, vooral die ouders vandaan, elkeen wat siek is, elkeen wat eenzaam is, elkeen wat nou tot U roep, afzonderlijk, of wanneer ons gesamentlik is, soos nou hier in die eredienst. Gee, Heere, dat ons net op U sal vertrou en op U sal wag, en vul U vir ons met U genade. Gee dat U woord ook suiwer verkondig sal word naar die mening van U Gees. En lig ons op in ons gemoed deur die woordverkondiging, zodat ons na by U kan leven met nieuwe hoop gevestig op die toekomst. Ons dank U, Heere, dat U ook ons kerk in stand hou en so ook steeds middelen voorsien vir die armes in ons gemeente, vir elkeen wat zwaar kry. Dank U ook vir hulle wat in hulle liefde vir U ook ruim gee. Wil U vir hulle ook seën daarin. Maak U ons getrou in woord en daad, dat die mense ook om ons sal weet, ons behoort aan U. Leer ons om ons verlossing in Christus Jezus dankbaar bly, ook uit te leef elke dag, zodat mense ons goeie werke sal sien en U sal verheerlik. Want U alleen kom toe die Koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Uit lied 442 sing ons saam. En hier gaan dit ook oor die woord weer eens. En hier bid ons eindelijk saam met die Gees en vir die eerste vers. Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my, maak die woord oop, verduidelik dit vir my. Want sonder die Heilige Gees kan ons die woord nie verstaan nie.
Geest van God wat in mij woont, kom en heilig mij, dat ik ook skoon door die verlossingsbloed van ons Heere Jezus Christus mag kom staan voor die Heere vandaag. Troos mij, sterk mij, leer mij, lei mij. Geest van God, kom heilig mij, breek die woord voor mij. Vers 1, lied 4, 4, 2. Uit Lukas 11 van vers 27 af tot en met vers 36. Terwijl Jezus nog bezig was om te praten, het de vrouw uit die menigte hardop uitgeroep en vir hom gesê, hoe bevoorreg is die vrouw wat u in haar lichaam gedra en in haar borst gevoed het. En hier is dan die volgende, is een van ons tekstgedeeltes, maar hy sê, nog meer bevoorreg is hulle wat die woord van God hoor en dit onderhou. Toe die mense aanhou saamdrom met Jezus, hulle begin toespreek en gesê, die mense van hierdie tyd is een verdorwe geslag. Hulle vra een wonderteken, maar daar sal geen teken aan hulle gegee word nie, behalve die teken van Jona. En dan is dit ook ons tekstgedeelte vers 29, wat ek pas gelees het, saam 30, net soos Jona vir die mense van Nineveh een teken was, so sal die seun van die mens een teken wees vir die mense van vandag. Die koningin van die suide sal op die oordeelsdag opstaan, saam met die mense van vandag en teen hulle getuig. Sy het immers van die uithoeken van die aarde af gekom om naar die wijsheid van Salomo te luister. En hier staan een wat groter is als Salomo. Die mense van Nineveh sal op die oordeelsdag opstaan samen met die mense van vandag en teen hulle getuig. Die mense van Nineveh het hulle immers op die prediking van Jona bekeer. En hier staan een wat groter is als Jona. Een mens steek nie een lamp op en sit het dan weg in een kelder of onder een emmer nie. Nee, jy sit het op een staander, zodat die mense wat binnenkom die licht kan zien. En dan 34 ook, deel van ons tekstgedeelte, die lamp van jou lichaam is die oog. Als jou oog goed is, is jou hele lichaam ook verlig. Maar als jou oog slecht is, is jou hele lichaam ook sonder lig. Pas dus op, dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele lichaam verlig is, en nie een enkele donker plekje het nie, sal het heeltemal verlig wees, soos wanneer een lamp jou met sy skynsel verlig. Tot daarso. Geliefdes in die Heere Jezus Christus, besef ons nog, hoe geseend en hoe begenadig ons is om die woord van die Heere te hoor. Na hierdie inperkingstyd sal daar sekerlik mense wees wat nie meer wil kerk toe kom nie. Hulle het sommer die preke so op die sondag in die bed in hulle slaapkamer in hulle eie tyd na geluister. En nou moet hulle weer terugkom in 'n gereelde kerkgang. En dit gaan nie altyd so gerieflik en so gemakkelijk wees nie. Maar die Heere Jezus wys vir ons in hierdie gedeelte wat ons gelees het, hoe belangrijk is die woord van God. Dis immers deur die woord van God
wat ons met Christus kan leef. Daarom wijst Jezus ons in hierdie gedeelte op die seën, die teken en die lig van die woord. Kom, ons gaan kyk eerstens na die seën van die woord. Die Heere Jezus het pas een bose geest uitgedryf uit een man wat nie kon praat nie. En die mense wil nie in hom glo as die Messias nie, en skryf sy daad aan Beelzebul, die overste van die Jode, of liewers die duivels toe. En toch sien ons dat daar iemand is wat iets goeds in Jezus sien, en sy moeder prys wat so'n man groot gemaakt het. Want om lof aan Maria, sy moeder te gee, is eindelijk in werkelijkheid de vereering van haar seun Jezus Christus. En daarom ontken Jezus Christus ook nie hierdie vereering van hom nie. Maar nou moet jy mooi kyk waar plaas Christus die klem. Hy sê, nog meer bevoorreg is hulle wat die woord van God hoor en dit onderhou. As jy die woord hoor en dit gehoorsaam, is jy meer geseend as Maria. Mense wat die woord hoor en dit onderhou, is besonder bevoorreg en besonder begenadig. Soos u vanoggend. Al die wonderdade wys dat God se werk in Jesus sigbaar geword het in jou lewe. Wie positief op die prediking van Jesus Christus reageer en dit praktyk maak in sy lewe of haar lewe, is meer bevoorreg as Maria wat een persoon in swangerskap gedra het. Want as jy in die woord glo, is jy wedergeboorte of wedergebore. En hierdie wedergeboorte word aan elkeen gegee deur die gees waar die prediking van Christus aanvaar word. Soveel meer mense ontvang dan 'n geestelike geboorte as wat Maria geboorte geskenk het aan Jesus Christus wat een was. Wat sê Jesus hiermee? Hy sê as jy die verkondiging van die evangelie omhels, is jy nie net uiters bevoorreg nie, maar jy is niet gebore wat die evangelie kon omhels, en as jy dit in jou lewe ook kan gaan toepas. Jesus se woord het dan op voorbereide akkers geval, sodat die saad van die woord kan ontkiem en daar die woord in jou kan vrugte dra. As jy begeer het om vandag die woord te hoor, as jy begeer het om vandag hier in die kerk te wees saam met medegelowiges, as jy begeer het dat God met jou sal praat en jy hom sal hoor, is jy meer bevoorreg as Maria. God seën jou vandag met die woord en sy genade. Hy ontvou jou met sy liefde, die liefde wat daarin Christus Jesus ons Here is. Wanneer jy daarna verlang om die prediking van Christus te hoor en sy genade vir jou, dan is die wonderlike ding dat jy 'n uitverkore kind van God is. Want is net 'n uitverkore kind wat smag na die woord van God. Dis nie almal wat daarna smag nie. Dis nie almal wat deur hierdie evangelie woord gedring word om hier te wil wees nie. As jy graag dit wil hoor en doen wat God van jou vra, is dit 'n oneindige groot genade, is jy uiters bevoorreg. Is dit groter as die swangerskap van Maria? Want die Heilige Gees het geboorte in jou hart gebring, jou aangeraak en aan jou 'n nuwe lewe gegee, wedergeboorte vir 'n mens wat dood was. Lewe uit die dood. Dis die seën van die woord waarop Jesus vir sy disippels en deur hulle vir sy ware kerk wys, ook vandag vir my en vir jou. Dit bring my in die tweede plek by die teken van die woord. Christus doen soveel wonders
En toch gloeien hierdie skare mense nie dat hy die Messias regtig is, die Seun van God, wat moes kom na hierdie wereld nie. Daarom sal geen teken, sê hy, vir hulle meer gegee word nie, buiten die teken van Jona, sal aan hulle gegee word. Jezus sê vir die mense wat al meer en meer saamdrom om hom, hy sê dat hulle een verdorwe geslag is. Eindelijk is hulle die meest geseende mense, wat nie alleen vir Jezus Christus met hulle eie oë sien nie, maar ook met hulle eie oore hoor as hy praat, as hy preek. Hulle het daar die wonders gesien, en hulle glo nie. Al die tekens en wonders wat Jezus gee, dat hy die Messias is, is vir hulle nie genoeg nie. Hy pas, het hy nog een duivel uitgedruif, maar ook dit is nie goed genoeg vir hulle nie. O, hy doen het seker dier die owerste van die duivels, hy doen het seker dier die Satan self. Hulle soek nou weer een meer onbetwisbaar teken, onbetwisbare wonder, zodat jy absoluut sal onomwonde weet dat Jezus is die Messias, die Seun van God. Maar al hierdie wonders en alles wat hy gedoen het, het hulle nie oortuig nie. Toe Jezus daar gedoop is, was het die Vader wat uit die hemel gesê het, dit is my geliefde Seun, oor jou verheug ek my. En terwyl hulle staan, het die Heilige Gees in 'n sigbare gestalte, soos 'n duif op hom neergedaal. Wat wil hulle meer hê? Die Here het self gesê, hy is die een. Dit was 'n groot skare wat gesien het hoe Jezus die weduwee van Naïm se seun uit die dood het opgewek het. 'N skare wat saam met hom geloop het en dan 'n groot klomp mense uit die stad wat ingekom het en daar by mekaar gekom het. En al wat hulle sê aan die einde, hy moet 'n groot profeet wees soos Elia of Elisa. Maar die Seun van God, die Messias, nee, nog nie. Al hierdie tekens en wonders het by hulle verby gegaan. Hulle was blind vir sy godheid. Hulle het nie die voorreg gehad om die woord en die prediking en die wonders van Jezus, of hulle het die voorreg gehad om dit te hoor en te sien, en toch glo hulle dit nie. Om die woord van God te glo, is 'n besondere voorreg wat jy ontvang het, sê Jezus. Maar hierdie mense glo nie. As hulle nog aandring op nog 'n onbetwisbare teken, sê die Here Jezus dat hulle nog net een teken sal ontvang, en dit is die teken van Jona. Soos Jona 3 dae in die vis was, sal die Here Jezus 3 dae in die dood wees, maar hy sal daaruit opstaan en al die magte oorwin en aan ons die verlossing van ons die vergifnis en verlossing aan ons kom uitdeel. Jezus se kruisiging vir ons sondes en die opstanding uit die dood. Dit is die onmisbare teken dat hy inderdaad die Seun van God is, die Messias, die gesalfde verlosser. En dit is wat ek en jy vandag moet hoor. Die kernsaak in die Bybel is die kruis en die opstanding van ons Here Jezus Christus. Dit wat afgebeeld word in die nagmaal, wat in elke preek verkondig behoort te word. Dit is die redding van elke kind van God. Wat is jou enigste troos, vra ons dit in die katekismus, dat ek met liggaam en siel en lewe en sterwe aan Christus Jezus behoort. Hy het my van my sondes losgekoop aan die kruis. Hy het opgestaan uit die dood en aan my sy verlossingswerk uitgedeel deur die Heilige Gees. Dis die hart van die evangelie. Dis die grootste seën en voorreg om te glo in hierdie evangelie.
Het is ver meer als die zin wat aan Maria bewijs is. Als ons dit maar wil besef dat ons zo bevoorrecht is om te gloeien aan die hart van die evangelie, gloeien Jezus Christus is mijn Heer en God, dan is daar niks op die hele aarde wat naast hem bij daarbij komt nie. Maar hierdie skare is een verdorven geslag. Hulle skree later kruisig om, kruisig om. Selfs hierdie teken van Jona was vir hulle nie genoeg gewees nie. God het uit die hemel gekom en hom aan hulle bekend gemaak. Maar het was nie genoeg nie. Daarom sê Jezus dat die mense van Nineveh, wat hulle op Jona's prediking bekeer het, eendag teen hierdie verdorwe geslag sal getuig. Hulle het hulle bekeer toe die woord van God na hulle toe gekom het, maar toe Jezus met sy woord en sy prediking en met sy wonders en alles na hulle toe gekom het en sy kruisiging, sal dit het hulle nie gegloo nie. Daarom sal die koningin van Skeba, die koningin uit die, is dit die suide, wat soveel moeite gedoen het om Salomo se woord te hoor, uiteindelik ook God se woord, sal teen hulle getuig. En hoeveel mense is daar vandag vir wie die kerk en die getuienis van God en sy seun nie genoeg is nie? Die mense van Nineveh en die koningin van die suide sal eendag teen hulle getuig. Die ou boodskap van redding was vir hulle nie genoeg nie. Dit wat vir my en jou die enigste anker is vir ons lewe, dit was vir hulle nie genoeg nie. Ook hierdie land Suid-Afrika en sy mense wat al meer en meer niks met die prediking en die kerk te doen wil hê nie. Nineveh en die koningin van die suide gaan eendag ook teen hulle getuig. Julle het gekyk, maar nie gesien nie. Gehoor, maar nie geluister nie. Dit bring my laastens by die lig van die woord. Ons het gaan kyk nou al na die seën van die woord, die teken van die woord en nou die lig van die woord. As jy die lig van Jezus Christus se woorde in jou hart opneem, binnenlaat, sal jou hele lewe verlig word. Dan sal jy deur die prediking en die onmisbare teken van Jona, dat die Here Jezus Christus die koning van jou lewe is, dat hy jou kon verlos het, vir jou sondes betaal het, 3 dae in die dood was, maar opgestaan het. Sal jy dit omhels? Dat wanneer hierdie teken ook vandag verkondig word weer, sal jy sê, my Here en my God. Maar die teendeel is ook waar. As God se genade lig inskyn in jou hart, maar jou oog weier om hierdie lig deur te laat, dan is jou hele lewe binnekant duisternis. Mense wat Jezus, soos die verdorwe geslag van sy tyd, nie wil aanvaar nie, nie in hom wil glo nie, het geen voordeel en nut aan die lig en lewe wat hy bring nie. Die genade lig van Jezus Christus skyn dan nie in hulle harte nie. Hulle leef in 'n geestelike duisternis. Dit is eintlik niks anderster nie as verharde ongeloof. Daarom kom die Here Jezus vandag deur hierdie woord om jou op te roep deur hierdie onbetwisbare teken van Jona wat heenwys na sy graf en sy opstanding, sy lewe en dat jy deur hom lewe, om dit te omhels met jou hele hart en siel en met al jou kragte, dat hy die dood in is om jou aan jou die lig van sy lewe te gee.
dan zal jou hele lichaam verlicht worden. Door Godse genade, als jij ook hier uitgaan. Dan zal je leven als een verloste kind van God, wat zoveel heeft om waarom te roem en te prijs. Jij, broeder, jij, zuster, jij, kind. Ons het die verantwoordelijkheid om hier die evangelie te omhels, zodat die genade lucht van Godse verlossingswerk jouw hart zal binnendringen en je door die geest verlicht zal worden om als Godse kind in sy lucht te gaan wandelen als je hier uitstapt. Hou dan vast aan Jezus Christus' verlossingswerk voor jou. Hij het immers gesê, ek is die licht voor die wereld. Ik wil niet net in jouw hart schijnen met mijn geest niet. Ik wil oorals verschijnen met die evangelie. Als je in Jezus Christus gelooft als jouw verlosser, als jij hier die kernteken vasthoudt, zij opstanden, zij kruisigen en 3 dagen in die graf, voor mij, voor jou. Hier die eenvoudige boodschap. Als je daarom vasthoudt, zal God zijn genade lig in jouw leven. Wat door jouw leven schijnt naar buiten toe, nooit in alle eeuwigheid van jou weggeneem wordt. Nie. Nooit. Amen. Onze Vader wat in die hemel is, ons loof en dank u. Dat u uw woord voor ons gee wat kostbaarder is als zoveel dingen wat ons gedink het baie groter en belangrijker is als uw woord. Heere, dank u dat ons weer uw genade woord kon hoor vandaag, eenvoudig. Die teken van Jona, dat u voor ons sondes betalen dier in die graf in te gaan en daar het op te staan. Soos Jona 3 dagen in die vis was, was u 3 dagen in die graf. Laat ons dan verlig word door u gees, u woord wat genade is en bring, ook uitdra na ander toe, dat ons een licht sal wees wat skyn in hierdie wereld. Dat ons mens sal roep na u wonderbare licht. En sê, kom kyk, hier is die Heere, kom kyk, hy het vir ons gesterwe. Glo in hom, en jy sal ook lewe tot in ewigheid. Gee dan, Heere, as ons hier uitgaan, dat ons hier die kern, die evangelie vir ons kinders sal verkondig, dat ons dit sal vertel, aan mensen bij die werk, bij die school, waar ons komen, waar ons gaan, zodat die licht van die genade ook in die harten van andere mensen zal schijnen. Hoor en verhoor ons gebed, terwille van Christus Jezus ons Heere. Amen. Die collecte bij die dieren. Zal u dan kan afdragen voor die diakonale fondsen en bij die KD emeritaatsverzorging. Dit is voor predikanten wat afgetreed en hulle wedewees of hulle weese, kinders. Ten slotte sing ons uit Psalm 33 vers 2 en vers 5. Sing nieuwe sange, niet geboren uit andere van die schoonste kunst. Trompet geklank door tempelkoren moet dankzij voor Gods nieuwe guns. Wat ons toegezegd is, een Gods woord wat reg is, het ons hart verblij. En Gods almacht merken, zien op zijn werken, waar en recht zo zijn. Die Heerse woord is skepingsmachtig, wat leven in die doodgebied. Hij spreekt, het staan daar levenskrachtig. Hij roept niet en het het geskiet. En
nasies en tiranne smee vernietel planne in die vlam van haat. Hy wat groot van mag is, weet wat haar bedag is en verbreek al raad. Verse 2 en 5 Psalm 33. Vandaag weer verwerp nie, maar grijp daarin vast, zodat die licht van God ook deur u sal skyn. Ontvang nou sy seën en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees is en bly met julle allemaal.